Ons groet jou in die kostbare naam van die Heere Jesus. Baie welkom bij ons program hier op Kruiskyk, ons program Woord Aktueel. En ek wil jou bemoedig as 'n kyker om dalk 'n program of deel van die program te word om hulle te steun, want hulle doen 'n fenomenale werk. En dan het ons die Grobler gesin hier vandag. Ons het al 'n sessie met hulle gehad, met ACT UP, maar vandag is Daniel hier hulle seun. En die Heer het 'n wonderlike ding gedoen. Ek dink, as ons by jou begin, Leon, as jy hulle self net voorstel, vertel ons net so bykie van ACT UP, of waar jy hulle vandaan kom, en dat die luisteraars en die kykers net kan weet. In 2000 het ons vir Daniel na die laaste rehab toegestuur waar hy nog nie in was, in ons land nie. En toe ek opgehou skool hou, ek was 'n onderwyseres, ek het opgehou skool hou, want dit het my gevang, want by die skool het niemand geweet van my probleem nie. Ek wou nie, mense moet altyd daaroor praat nie. En ek het voltyds net gebid. Nevel, ek het op die mat gaan lê. Hoeveel ure 'n dag? Ek het nie eens getel nie. Ja. Ek het net gebid en partykeer sommer deur die nag by die Here gepleit. En dan gee hy vir my skrifte dat ek het hoor uit van Jesaja 41 gegee. Ek wil net inbreek. Die hele basis van ACT UP vandag is dat mense stuur name na jou toe. Dis reg. En jylle het so lang gebedslys. Ja. En dan het jylle mense wat saam bid. Ja. Bid jylle deur elke naam? Ja. Dit is net, jy sien wat toe gebeur het, is toe by in die rehab waar hy was, het ek toe vir die mense, die ouers wat ook in ons omgewing was, gevra, wil julle nie dat ons dan net, sê nou maar 'n naweek, deurbid, dan bid ons vir mekaar se kinders. En ek het die ouers ontmoet en ek het gedink dit gaan net, jy weet, net vir so rukkie wees en dan hou dit op, maar die name het net bly inkom en bly inkom. Soos jy gesê het, vandag dit het net aangehou. En 'n mens kan nie ophou nie, want dit is so geseend. En wat ons hoor en wat ons sien wat daar gebeur, dit is net fantasties. So wonderlik as jy praat van 'n naam, net vir 'n oomblik, Jesaja 49, wat die Here sê, ek het jou naam op elkeen van my handpalms getatoeëer. Ja. So jy het die begrip gevat, as dit vir die Here belangrik is om elke naam voor die troon van God te bring. Ja, absoluut. So as 'n ouer se kind 'n probleem het, en hulle, want 'n mens word moeg gebid, mens raak uitgeput naderhand, dan kan hulle net vir ACT UP, vir my bel, en ons sit die naam op, en dan ek vra net dat hulle dan sal verbind tot 'n uur 'n week, net 'n uur 'n week. Nou die ouers verbind hulle gewoonlik dan nou vir elke dag, maar 'n uur 'n week, dan bid hulle volgens die gebedslys, dan bid ons vir mekaar se kinders. Daar is op die oomblik 'n paar duisend gesinne betrokke wat so saam bid. Dis wonderlik. En Daniel, net uit interessantheid, was jy bewus dat jou ma vir jou bid? Ek het geweet daarvan. Ek het geweet daarvan. En het jy dit beleef in die gees? Ek kon dit definitief ervaar in die gees. Ek onthou toe ek nog in die okulte was, was ek smoorkwaad vir haar. Elke keer as ek nie daar was nie en sy was deur my kamer en sy daar gaan bid vir alles, was ek smoorkwaad geweest vir haar. Nou, as jy sê sy het gaan bid vir alles, het die goed nie meer gewerk nie? Goed het nie meer gewerk nie. Dinge was nie meer soos wat dit moet wees nie. Ja. So net eenvoudige gebed het die mag van die vijand gekanselleer. Ja. Ja. Al was die goed nie verwyder nie. Ja. So jou ma het iets gedoen, sy het nie jou goed kom wegvat nie. Sy het jou goed daar gelos, maar sy het daaroor gebid. Ja. Ja. Dis so 'n belangrike begrip hierdie. So belangrik. Leon, weet nie of elke kyker weet wat jy sê nie. Jy sien ons onderskat die krag van gebed. Ja, absoluut, maar ook die krag van keuses. Ek het besef, ek kan nou daar inspring en alles verwyder, en dan gaan ek hom net kwaad maak. Ja. Ek meen my rekenaar, ek dink hy sal baie goed onthou. Dit het 'n paar keer gebeur dat hy uitstap, en dan weet ek ook, ek val myself nou in die rede, maar dan weet ek, nou gaan hy na 'n kultiese plek, toe dan bid ek nie, en dan sê ek, Here, stuur u heilige engele, keer hom asseblief, en dan kom hy terug, dan is hy woedend, dan kon hy nie daar uitkom nie.
Die engele het hom gekeer. En op die manier het ek geleer, ek het self gegroei Neville, want ek het nie so groot, ek ken nie dit nie. Dit was vir my 'n nuwe ding wat ek by jou geleer het in jou kerk. Is dit nie interessant, Psalm 91:16? Ja. Hy sê die Here het sy engele bevel gegee aangaande ons, ja, om ons te bewaar op al ons weë. Ja. En nou kom die Amplified Bible en voeg by ons weë van diensbaarheid en gehoorsaamheid. Dis vir my interessant gewees om die verskillende Bybels te sien. Ja. Van net uit interessantheid, Isaac Klapie, hy bedien onder in distrik 6 en in hy kleerlinggebiede. En hy sê, nou stap hy die dag daar en hier kom een kleerling man na om te aangestap en hy sê, Melanie, kan ons by jou gang aansluit? Hy sê, ek het nie een gang nie, hy sê, ja. Hy sê, ons sien jou loop hier, jou gang dra allemaal wit kleren. En dit was wonderlik om te hoor, dat jy bid en hy kan nie die plek vind nie. Ja. Ja, nee, ek het net oorgegee aan die Here en dit is 'n geloofstap, dit is eintlik so opwindend. En ek dank die Here vir die ervaring waar ek deur is. Want ek het hom leer ken, heeltemal op 'n persoonlike vlak. My rekenaar was kort met hierdie opstel van die, ag hy's kort, verloor ek alles. En toe het hy ook eendag gekom, toe wil hy daar CD in sit of iets, en ek sê net, ach Heer, asseblief, keer om, laat het net nie invloed op my, daar spat die hele CD, Neville, in 1000 stikkies, hy skiet asof iemand iets op hom gegooi het. Daniel Knil, hy onthou dit nou nog. Toe sê hy vir my, ach, het maal weer gebid. Dit is interessant, Herman, jy wil iets sê. Ek wil iets sê, Neville, ek wil twee beginsels net beklemtoon. Dit gaan nie baat as jy in die hele wêreld vir my kind bid en ek as ouer gaan nie ook op my knie voor God nie. Jy kan saam met my bid vir my kind, maar die gesagslyn kom van God na die ouer, na die kind. En dit is die belangrike ding wat ons besef. Dit help nie as ons hier een of ander bidgroepie is, maar die ouers self bid nie. Jy sê, ek wil net inbreek, jy sê iets so belangrik, want party Sondag ervaar ek by ons gemeente dat ouers kom en sê, hier is my kinders, hanteer hulle, ons kan hulle nie hanteer nie. En so die ouer gee sy gesag af, en nou is die kind gesagloos in die sin, want ons het nie gedelegeerde autoriteit oor daar die kind nie. Behalwe, goed, die ouer vertrou die kind aan ons toe, maar met daar die gesindheid is 'n verkeerde gesindheid. Ja, daar die gesindheid sê dat ek as ouer neem nie verantwoordelikheid nie. Sure. Daar kan bepaalde probleme wees wat maak dat ek op hierdie stadium moeilik vind om te bid. En dit is waar wat die agtergrond was ook juist van die gebedsbrief wat Lea elke maand 'n nuwe gebedsbrief opstel. Want 'n mens voel so in 'n krisis, wanneer jy in hierdie krisis, laat jy later nie weet hoe om te bid nie. Jy voel net om uit te roep, Here help. Here help, maar ek wil nie meer breek Lea, en dit wat hy nou sê, jy sê, Here, ek moeg om te bid, moet jy bly bid vir 'n seun, want jy het baie lankmoedig, hoeveel jaar was dit? Joeg, ek meen, vanuit die probleme begin het, Neville van voor sy geboorte Daniel losse kom. Hy was dreigende miskraam, ek het amper die hele 9 maande in die bed gelê, en ek het met die Here gepraat oor hierdie seentjie, hierdie babietjie wat gebore gaan word. Die Here het vir my skrif gegee. Ek het vir elke kind wat gebore word, het ek 'n skrif gekry van die Here af oor die roeping van hierdie kind. Ek wil jou net stop daar. Dis so belangrik, ons wy eenmal 'n maand kinders toe aan die Here. Ja. En die begrip dat ons vir ouers sê, hierdie kind het 'n verlossingsgawe en 'n roeping. Want God se vaderhand het die kind in die moeder se baarmoeder gevorm. En dis so belangrik wat jy hier sê, dat ouers 'n woord kry, want ons het 'n profetiese span wat oor die kinders profeteer. Dan gee ons daar die CD vir die ouers by die dag wanneer hulle die kind toewy aan die Here. Ja. Maar hier doen jy nog iets verder van wat Herman sê, julle as ouers kry 'n woord vir die kind. Ja. En toe en verder? Ek het vir Daniel 'n tamariskboom geplant toe hy gebore is.
Want Abraham het die Here bij Tamariskboom ontmoet. En ek het die hele tijd die Here aan die belofte herinner. Dat hij gaan een persoonlijke verhouding met hierdie seun hê. En toe ons naar die reep toe ry, die laaste reep, toe staan daar een rij tamariskbome in die koue. Toe sê ek, Here, baie dankie. U bevestig net weer vir my. U gaan met hierdie kind een persoonlijke verhouding hê. Maar hoeveel jare was dit min of meer? Daniel, hoe oud is jy nou? Nee, vanuit hy regtig erg, dit is seker so 8 na 10 jaar Neville. Maar ek het nie, snaaks ek het glad nie moe geword om vir Daniel te bid nie. Want ek het net aanhoudend skrifte, ek sê vir my Bybel wys, hy is vol skrifte. Lia, jy sê iets so belangrik. Jy sê as ouer het jy hulle nie opgegee nie. Nee, verstaan. So God gee nooit op iemand. Nooit. Nee, dit is wonderlik. As ouers net dit sal onthou, dit is wonderlik. Fantastisch. Vertel ons net een beetje verder. Ek wil net die versie lees weer uit Kolossense uit. Hy sê, die volle maat in Kolossense 1:19, van alles wat God vir die mens in gedachte het, word in hom geopenbaar. Die volle maat, sodat ze een volheid, en dan sê in vers 23, julle bydra, want hou ek lees uit die letterlijke Grieks, is om die geloof vast te gryp. Nou, hoe het jy jou bijdrage, want iets het begin gebeur. Wat het jy gedoen toe jy dit nou gryp? Want vandag, jy het een bediening waar jy ander mense help en jy gooi vir hulle een noodwiel of een nood, wat noem mense dit? Wat reddingsbooi. Een reddingsbooi. Een noodtou uit. Ja. Maar wat het jou laat opstaan? En eweskielik besef jy, maar ek kan jou laat opstaan. Ja. Ek kan jou laat sing. Ek sal dit nie vergeet nie. Dit was in die begin van 2004 gewees. Ek was nog in baie bindinge. Ek was nog nie heeltemal vry nie. En die Here het vir my gesê, kyk, dit wat ek vir jou gegee het, het ek vir jou vrylik gegee. So dat jy dit vir ander ook kan gee. En ek het eers nie heeltemal mooi verstaan wat dit beteken nie. En toe sê die Here, wel, ek gaan vir my iemand stuur op my pad. En ek beklei met die Here, want ek het nie gedink ek is gereed nie, en ek was nie gereed vir enige iets nie, ek is nog steeds nie gereed vir enige iets nie. Maar wat die Here daar vir my gesê het, is hy het gesê, Daniel, jy hoef net te kyk na wat ek besig is om te doen, en saam te werk. Ek sê dit altyd so, if I am willing, he is able. Ons hoef net gewillig te wees, want die Here doen alles. Maar jy sê nou iets baie belangrik, Daniel. So die mens wat een vrye wil het, moet sy wil koppel aan die almag van die Here. Ja. Dan is Godse kracht tot ons beskikking. Ja. Nou, toe jy nou verlos, het jy onttrekkingssymptome gehad van al die verdowingsmiddels? Het die sataniste jou uitgelos? Die sataniste het my nie eers uitgelos nie. In die begin was dit rof gewees, totdat ek geleer het hoe geestelike oorlog werk. Ek moes self vrykom van die legal right wat die geest en die goed in my lewe gehad het. Want ek het baie ete afgelê, baie rituele gedoen in my kinder en tienerjare. Ek wil net iets interessant. Toe ons nou met lewende woord begin, toe stuur hulle nou iemand om my te kom doodmaak. En die man het 8 ringe gehad. Met elke ring het hy bloedverbond gehad. En hy moes vorentoe kom en voor die gemeente my doodsteek met 'n mes. Maar toe hy voor my kom staan, begin die man ruk, alles in hom ruk. En ek het nie geweet wat aangaan en ek vra hom wat gaan aan. En hy sê, ek het gekom om jou dood te maak. Ek sê, en? Hy sê, ek het geen beheer oor myself nie. En ek sê, Here, wat gebeur nou? En Here, vat my na 1 Johannes 4 vers 4. Waar hy sê, klein kinders, groter en magtiger is hy wat in julle woon, as hy wat in die wêreld woon. Wow, dit laat die mens wonderlik voel. Die almagtige een woon in my. Maar hoe het jy losgekom? Dit was een lang proses gewees. En dit is basis dieselfde pad wat ek nou stap met ander mense. En dit gebeur op 3 vlakke. In die eerste plek werk een mens met jou geloof. Wat glo jy? Hoekom glo jy dit? Is dit wat die Bybel sê? Is dit wat die waarheid is? Wat glo jy oor jouself, oor God, oor die wêreld om jou?
mense geloofstelsel, dit wat jy glo. Wat is die wat help jy mense of wat doen jy om mense te help om by geloof te kom? Jy praat van die Bybel. Is dit goeie gedagtes of wat jy woordgefundeerde gedagtes? Woordgefundeerde gedagtes. Op die ou einde argumente, filosofie, teachings help nie. So jy sê, wat jy hier sê, 2 Korintiërs 10 van vers 3 af sê, om elke gedachte gevangen te neem tot gehoorzaamheid aan Jesus Christus. Ja, ja, ja. Dit is die tweede stap. Nou, al drie stappen gebeur eindelijk saam. Die tweede area waarin mens werk is jou gedachte wereld, jou geloof. Wat glo jy, hoekom glo jy wat jy glo? Een mens het emotionele wonde wat jy opdoen ter jou lewe. Ons lewe in een gevalle wereld. Almal kry seer. En baie keer met dwelmverslawing, die meerderheid is, die verslawing is symptoom van een ander emotionele probleem wat die mens probeer ontduik. Ek weet met heroïne specifiek maak jy emotioneel heeltemal nam terwyl jy op dit is. Namelijk wat jy afkom, kom al die emoties weer terug en jy het nog vieslike goed gedoen terwyl jy hoog was. En alles word net erger. So, nou, ek wil net 'n interessante vraag vra. Terwyl jy onder die invloed was, het jy vieslike goed gedoen. Onthou jy die vieslike goed ook? Ja, ja. So ja. Jy, die verdoemingsmiddels, maak jy jou gedagtes dood nie? Nee, nee. Kijk, dit hang ook af hoeveel en van wat mens gebruik. Ja. Partij keer kan een mens heeltemal blackout kry, waar jy vir 'n tydperk niks onthou nie. Maar oor die algemeen onthou mens wat jy doen. Dit is interessant, want Hebreërs 10:22 sê, dat die Heere se bloed my reinig van 'n skuldige gewete. Ja. Is dit nie wonderlik nie, Herman, dat die bloed van die Heere dit doen. Ja. Maar toe jy nou los is, hoe lang is jy nou los? Ek is nou los van begin juni 2003 af, is ek heeltemal verlos van dwelms. Jy het nie weer terugval gehad nie? Kyk, ek het op 'n keer, het ek weer een keer heroïne gespuit. En dit was 'n eenmalige terugval gewees. Dit was aan die einde van 2003. En terugval is baie keer deel van die recovery proces. Baie keer, want oordat die dwelms self nie die probleem is nie. Dis 'n simptoom. Soos wat mens die probleem hanteer, gaan die dwelm van self weg. As mens die hele tyd fokus op die dwelms oor wat jy nie moet doen nie, dan gaan dit wees waar jou pad is. Ek sê altyd, daar waar jy kyk, is waar jy in jou pad is. En as mens die hele tyd gaan kyk vir die dwelms, dan gaan jy so toe pad wees. En as dit terugval gebeur, dit gebeur. Wanneer dit gebeur, is dit nodig om net op te staan en weer aan te gaan en te besef, daar is nog hoop, daar is nog genade, selfs al het ek nou droog gemaak. So ja, ek het op 'n keer teruggeval weer. So jy is eintlik nou omtrent 8 jaar skoon. Ja, ja. En wat satanisme betref? Satanisme ook, is ek heeltemal uit dit uit. Ek sou sê, dis omtrent halfpad deur 2006, wat ek volledig vry was. Daai tyd het my naam ook heeltemal verander. Vertel ons, hoe het jou naam verander? Ja, want dis interessant, ja, dat Jakob word Israel. Jakob, agterbaks, knoeier, en hy worstel met die Here en hy word Israel. Ja. Prins met God, in samenwerking met God. Ja. Ek was Jakobus, die Jakobus. Knoeier. Ja, ja, dit was absoluut ek, die bedrieger. En op 'n dag, dit was in 2006, nou van die begin af noemde die Here my tweede naam, Daniel. Wanneer ek bid en wanneer hy met my praat, noem hy my op die naam Daniel. En op hierdie dag, toe ek nou deur van die laaste van die rituele en goed gebid het en die laaste van die bindings afgesny het en laaste van daai goed afgehandel het, toe in een visie by 'n kerkdiens, toe wys die Here vir my 'n vuur. Hierdie massiewe vuur wat net brand, en hy sê vir my, kyk, hier is die vuur van my liefde. Dis die vuur wat jou skoon brand, dis die passie wat ek het vir jou en vir almal. En toe sien ek in hierdie vlamme is ek, en ek is besig om te verbrand, tot daar niks oorblij nie. Toe sê die Here vir my, kyk, Kobus is nou dood. Die persoon wie jy was, is nie meer nie. Die persoon wie jy was,
is dood saam met my in die kruis. Want die Here het my dood vir my gestaaf. Is so wonderlik, want Galasiërs 2:20, Paulus was nie by die kruis nie. Hy sê, ek Paulus is met Jesus gekruisig, ek leef nie meer nie. Ja. En die lewe wat ek nou lewe, leef ek deur hom wat my lief gehad het en homself my oorgegee het. So jy het dit fisies ervaar. Ja, ek het dit in een visie gesien. En jou ou naam, jy gebruik glad nie meer die naam Jakobus nie. Glad nie, ek is nou Daniel. Daai dag het die Here ook vir my gesê, nou moet die rest van die wêreld jou ook ken as Daniel. En as ek een spottenderwijse kan sê, want ek stel myself altyd Daniel voor, met een boorkie voor en een boorkie achter, nie leeuwkos nie. Ja. Ach, dis wonderlik. En wat aspireer jy vorentoe? Want jy deel met my iets oor die opgewondenheid van een bediening wat die Here jou gee. Wat aspireer jy? En as mense jou wil kontak, wat wil jy hulle bemoedig in? Kyk, op die ou einde, ons allemaal se vryheid is slot daar. Ek sien die koninkryk van God hier op aarde. Ek sien dit manifesteer. Ek sien dat die werk wat ek doen, is die werk wat die hele liggaam van Christus moet doen. Dit is nie oor dat ek speciaal is, oor dat ek so een rowwe pad gestap het, wat ek nou ander mense kan help nie. Dit is, alles is net die genade van Here. En ek sien die mense met wie ek lank een pad gestap het, staan ook op. En dit wat hulle vrylik ontvang het, begin hulle ook uitdeel. Ek sien dat die onkunde rondom okkulte en dwelms en die stigma rondom die hele wêreld, dit moet weggaan, dit moet wegval. Misschien net hier is okkultiese betrokkenheid van mense in ons land nog een groot probleem? Ja, dit is absoluut. So jy sê dit neem toe of neem dit af? Ek sê dit neem toe. Dit lyk vir my asof dit besig is om toe te neem. Mense is nie tevrede met die wetenskap nie. Die ateïsme is besig om te val, want die wetenskap bewys homself verkeerd. Maar nou kry jy, as ek Gandhi kan quote, Gandhi het mos gesê, I love your Christ, but I hate your Christians. En dit is die siening, ongelukkig, van baie van die mense in die wêreld. En mense besef, daar is meer, daar is 'n geestelike realiteit. Jy kan nie dit ontken nie. Maar nou sien hulle in die kerke, dink ek is daar 'n probleem dat mense nie kan onderskei tussen judgment en condemnation nie. Daar is 'n verskil om te sê, dit wat jy doen is verkeerd, maar jou aanvaar ek nog. En God se liefde vir jou is my liefde vir jou, ten spyte van wat jy doen. Dit het ons nodig. Jy weet, jy sê iets so interessant, want ek het hierdie week hier voorreg gehad om in die tronk te bedien, en ek deel een woord net oor een nieuwe identiteit, en ek vraag vir die Here om my net een woord te gee. Hy sê vir my, aan die kruis hang twee rovers, twee moordenaars, en die oomblik toe die een naam toe draai, toe kry een nieuwe identiteit. Hy kry een identiteit dat vandag gaan hy saam met die Here in die paradijs wees, in een oogwink verlos die Here om van die ewige hel. Die ander ou wat nie besluit nie, en jy wat luister na Daniel, as jy nie besluit nie, het jy eintlik klaar besluit, jou onbetrokkenheid is 'n besluit. Ja. En miskien net, Lia, jou belewenis verder, want jy help baie jong mense, jy sê die gebedslys neem toe, wil jy nie dalk, wat is op jou hart, wat sou jy wou deel, rondom jou seun, nou wat los is, en die vreugde wat julle as ouers het om ook ander te kan help. Ja, weet jy wat ek altyd vir ouers sê en wat moeilik is vir hulle om te doen, dit was nie vir my moeilik nie, nie omdat ek so wonderlike mens is nie, is maar die genade van die Here. Hy het my gehelp om my kind te sien soos wat hy hom sien, sodat as die verloste, skoon gewaste, geredde kind, en dit het my geloof versterk. Wanneer ouers my bel en hulle sê vir my, hulle gee op, dan sê ek, gee op in jouself, waarin gee jy op? Want hulle sien nie verandering, want hulle wil hê, hulle moet nou bid en nou moet alles verander. Mens moet weet, die Here is met my besig, daarom laat hy toe dat hierdie dinge in my lewe gebeur. So ek moet my onderwerp, ek moet bereid wees om te groei, ek my oopstel, want ergens het ek vasgehaak. En ek is bly, ek het my oopgestel, want ek het baie geleer.
as ek gesê het, ek is 'n dominiese vrou en ek weet als, en hy moet nou net reg wees, en sou ons nooit, ek sou nooit die Here leer ken het nie. En geweet het hoe wonderlik dit is om te bid en te sien hoe die Here hoor, want hy het eintlik klaar gehoor. So ek wil vir ouers sê, sien jou kind soos die Here hom sien. Dit is vir my die eerste belangrikste ding, as wanneer 'n mens bid, want dan kyk jy nie hier vas nie. Want dit maak ook dat jy nie opstaan, klaar gebid het en nou begin jy weer al die foute uitwys nie. Dit sien ek ook. En vir die kinders, daar's baie kinders wat vir my SMS'e stuur. En vir my sê, ek hoor Tannie bid asseblief. My male wil nie meer vir my bid nie, sal Tannie vir my bid. Sjoe. So ek is heeltyd baie besig op SMS, dan sit kinders oor die hele land. Sjoe. Wat vir my SMS'e stuur. En Herman, jy's nou uit die bediening uit, steen jy ACT UP en daardie, jou bediening is eintlik nou net op 'n ander plek. Ja. Dit is waar ek nou voltyds mee besig is. Is om ouers te laat glo in die verlossing wat God gee op 'n praktiese wyse. En om nooit met hulle kinders op te gee nie. Want weet jy, Neville, as jy as ouer opgee met jou kind, waar moet jou kind aanvaarding en liefde kry? Al waar hy dit kry, is by medeafhanklikes wat maar net met dieselfde probleem het. Of met die drug lords en die mense wat hulle wil uitbuit, wat op hulle in hulle mag wil kry. En dit is die hartseerste, dat 'n ouer as het ware jou kind op 'n skinkbord aan hierdie gee. Dit is interessant, uit Hebreërs lees ons dat die Here sê dat hy nooit opgee op ons nie. Dat hy sal, hy sal ons nooit begewe en nooit verlaat nie. Net die laaste woord van jou, Daniel. En ek wil net weer sê, ACT UP, dis www.actup.co.za, kan julle die Grobblers kontak. En Daniel het ondersteuning nodig, en dalk luister jy as 'n ouer, en jy wil ook finansieel in Daniel belê, kan julle hom kontak, want hy is daar om jou kind te help, en dis wat hy graag wil doen. Net die laaste gedagte van jou, so 30 sekondes. Ek wil net sê, as daar enigiemand is wat hulp wil hê, of 'n groep het, as ek bietjie kan deel by 'n groep, meer persoonlik sal lekker wees. Wonderlik, hoor dat hy wil by groepe deel, so ja. Kerkgroepe, jeuggroepe, salgroepe, huiskerke, of as daar individue is met spesifieke probleme of wat ook al, hulle is welkom om my te kontak. Ook op my selfoonnommer. Gee net vir ons jou selfoon. Is 073-493-1987. Herhaal dit net, 073-493-1987. Mag die Here jou ryklik seën. Ek vertrou dat die program vir jou 'n seën was, en ek wil vir Grobler sê baie dankie vir Daniel. En ons eer die Here saam met 'n ma wat bid en 'n pa wat bygestaan het. En Daniel, ons is trots op jou. Die Here seën jou. Totdat ons weer met mekaar in die program ontmoet, die Here seën jou.